baie welkom by die woord in diepte aan al ons luisteraars en al die kykers vandag. Ons vra dat julle hierdie uurtjie saam met ons sal geniet. Rebecca is hier saam met my en ons kyk na die volgende studie oor die bediening van hulle wat behoeftig is. Ek leer so baie hieruit en vandag kyk ons na die geringstes. Sonde het mense so verniel, dat ons nie meer God se beeld in hulle raak sien nie, en soms word ons met afskie vervul, wanneer ons na hulle kyk, en dit is omdat sonde hulle so verniel het, en ons het laas gekyk, hoe Jesus in liefde opgetree het, teenoor hulle, en vandag kyk ons weer na die geringstes, en hoe die Here hulle sal hanteer in sy koninkryk. En in ons gebedsfoto het ek 'n foto gekry van 'n man. Daar is seker baie hoop en drome in sy lewe gewees. En al wat status wat hy bereik het, was moontlik om 'n boemelaar te wees en op straat te lewe. En my hart gaan uit na so 'n persoon. Want hy is ook 'n mens, hy het ook 'n hart, hy het ook lief en hy het ook seer. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, eendag wanneer ons huis toe gaan, mag ons weet dat Jesus almal lief het. En Here, gee dat ons nie so ryk sal word en so selfsugtig sal word, dat ons op ons eie voete sal staan en sê ons het Jesus se simpatie nie meer nodig nie. Vergewe ons Here en maak ons oë oop vandag in Jesus naam. Amen. Kom ons spring weg daar met Matteus 25 en dan lees vir ons vers 40. Wat sal die koning vir hulle sê? Ek dink dit is 'n baie bekende gedeelte hierdie. En die koning sal antwoord en sê en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. En dit laat mens nogal dink, he, dat julle dit aan my gedoen het. Ek dink aan Abraham, wat daar by onder die terpentynbome gesit het, by Mamre, en toe kom daar die drie besoekers daar verby. Hy kon net sowel gesê het, ja, hulle kies die verkeerde dag om te stap, dis bitter warm vandag, maar hy het na hulle gehardloop, en hy het sê, kom, was julle voete, kom in, en so het hy nie besef, dat dit die Here was, en engele was, wat daar die pad daar verby gestap het nie. Net so kan ons dink aan die manne wat teruggegaan het daai middag Emmaus toe, daai Sondag, en hulle het nie geweet dat hy opgestaan het nie, en hulle was hartseer, want hulle heiland was dood. So besef ons nie altyd wie daar is nie, maar hierdie vers sê, so ver julle dit gedoen het aan die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Sjoe! Een mense woorde tel niks, as jou dade dit nie ondersteun en rugsteun nie. As jy nie optree volgens wat jy sê nie, dan is jou woorde, dan breek jou woorde eintlik af. Dan spot die mense met jou. Daarom het Jesus tussen die mense beweeg, totdat hulle gesê het, hy eet met sondaars, met tollenaars, waar hy aandag aan die swakste skepsels gegee het, die lammes se spiere en die blindes se gesig het hy herstel en hy het 'n groot verskil en daardie manne se lewe gemaak. Terwyl hy die rykes, die eie geregtiges, oor die vingers getik het, en hulle gesê het, Here, praat hy nou met ons. In sy gelykenis van die barmhartige Samaritaan, het Jesus die spyker op die kop geslaan
en is elkeen diep in die hart getref, wat besef het, hoe min hulle omgee vir hulle naaste, omdat Jesus juist hulle, wat deur die priesters en die rabbies verwerp is, genadig was, deur hulle lichame te herstel, deur hulle selfwaarde te herstel, was dit de veroordeling vir die fariseers. Hoekom? Die fariseers het neergekyk op hierdie mense, en nou kom gee Jesus aandag aan hulle. En op zichzelf het dit hulle kwaad gemaak, want dit het hulle optrede veroordeel. Nou is drie vrae. Hoekom het die fariseers en die priesters nie die mag gehad om een siek man of siek mense te help nie? Hoekom het hulle nie daar die krag en mag gehad nie? Ek gaan nie vir Rebecca vraag nie, ek vraag vir ons kykers. Die fariseers, die leiers in die kerk, sien hierdie man wat kom en hy genees mense. Hoekom het hulle wat leiers was, wat gekies is as leiers, hoekom het hulle nie mense gehelp wat siek was nie? Ek sê nie hulle moes hulle van hulle siekte genees nie, maar hoekom was daar geen sympathie van hulle kant teenoor sulke mense nie? En aan terselfde tyd vraag ek my hart vir myself af, wanneer ek so iets sien wat my afstoot, hoekom stoot het my af? Is dit dalk dieselfde rede hoekom ons ander ook nie wil help nie? Dis die tweede vraag. Die fariseers kon hulle nie help nie, en dalk kan ek hulle ook nie help nie, en is dit dieselfde rede wat my afstoot van hulle af? En die derde vraag, indien ons en hulle, die fariseers, meer mag gehad het, hoe sou ons as onselfsugtige of selfsugtige mense dit kon gebruik of misbruik? En as ek hier kyk om my, en ek kyk na iemand met autoriteit en met mag, en wat iets kan doen, dan misbruik ons daar die mag. Ons het verlede week gekyk na wat gebeur het in die tempel. Hulle het die mag gehad, en hierdie aanbidder kan nie kom om sy offer te bring, as ek nie vir hom tempelgeld gee nie, en nou kan ek hom indoen daarmee. Jesus se onderste bo koninkryk, soos ons voorheen genoem het, hy draai die waardes net mooi op hulle kop, en hy sê ons moet hierdie arme mense lief hê. Matteus 5 en vers 2. En hy het sy mond geopen en hulle geleer en gesê. Nou terwyl sy vers na vers hier lees, dink 'n bietjie mooi na hoe die Romeine en die leiers van daai tyd en die keiser en die goewerneurs die Israeliete of die nageslag van Jakob hanteer het. En wat was aan die orde van die dag onder daai Romeinse regstelsel? En wat stel Jesus hier voor? En hy noem hierdie mense salig. Luister nou baie mooi. Vers 3. Salig is die wat treur. Of laat ons liever begin by, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Nou wat maak ons met iemand wat arm van gees is? Ons voel 'n bietjie beter as hy nie waar nie. En as hy arm van sy geestelike toestand is, dan sluit dit ten minste almal van ons in. Vers 4. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Nou word hulle wat huil, daai ellendige mens wat hier sit en huil, word nou getroos.
Dit is een heeltemal ander concept hierdie. En die mens wat treur oor sy sonde, oor sy geestelike toestand, soos vers 3 gesê het, word getroos. En let op, hier is trappe. Eers besef jy hoe arm van gees jy is. Nou treur jy daarop. Wat is die volgende stap? Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. As jy besef hoe swak jy is, en jy treur daaroor, dan is jy nie vol van jouself nie, dan word jy sagmoedig. En die volgende trap, vers 6. Salig is die wat honger en dors na die gerechtigheid, want hulle sal versadig word. Nou begin jy honger na Godse woord. Eerstens was jy arm, geestelik arm, toe het jy getreur oor jou sondes, jy het jou hulpelose toestand besef, en jy kyk na die kruis en wat Jesus vir my betaal het, en dan in sagmoedigheid en nederigheid, begin jy soek en dors na die brood van die lewe. En dan vers 7. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Nou kom hierdie persoon nog 'n trappie verder. Nou wil hy aan andere ook doen, want hy is gehelp en hy wil barmhartigheid bewys. Dis so mooi hierdie trappe van geestelike vooruitgang. En dan vers 8. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. So dit lyk vir my, wanneer jy jou toestand besef, en jy besef jy is verlore en God jou optel waar jy is en jy treur en dan sê dit dan in sagmoedigheid begin jy honger en dors na waarheid en soos jy die waarheid uit God se woord leer begin jy dan optree en dit toepas en dan troos jy ander jy is barmhartig. En dan noem die Bybel jou rein van hart. En dan vers 9. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Nou wat is die teenoorgestelde van 'n vredemaker? Iemand wat risie strook, 'n kwaadstoker. En dit is die teenoorgestelde van God se koninkryk. En vers 10, sodra jy begin optree in die Here se werk, dan kry jy probleme, né? Ons sien dit in Paulus se lewe, ons sien dit in Christus se lewe, baie, baie duidelik. Vers 11. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg, en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele, want so het hulle die profete vervolg, wat voor julle gewees het. Ja, ons moet bly wees. Nie oor die vervolging nie, maar omdat ons dit wat reg is doen. Christus het daai paadjie geloop, en ons sal nie die paadjie loop, wat net vir ons gelyk gemaak is nie. Die duivel gaan ons ook teiken. Goed, en hier kom die duivel met sy koninkryk en hy sê, daar's net voorspoed. En ek stel dit voor in die volgende fotoekie hier, as jy na hierdie eend kyk, hierdie eend dryf boop die water en dit lyk alles perfek. En nou kom God en hy sê, ons moet die armes en die behoeftiges lief hê, dis 'n onderste bo koninkryk. En toe ek nog met die kamera daar staan, kyk in die volgende foto wat maak hierdie eend toe. Toe is die eend skielik onder die water met net die sterk kant van na bo. En dit het my die gedagte gegee dat Christus werk anders as wat ons verwag. Ons kan nou deel van Jesus se koninkryk wees, deur in sy voetspore te volg en om te gee vir hulle wat gering geag word. Wat kry u uit die woorde van Jesus hier in Matteus 5 uit die saligsprekinge? Daar is geestelike
toepassing daarop, maar ook een directe fysische toepassing. So moet ons eerst iemand zijn maag volmaak, voordat ons vir hom met geestelike voedsel wil voed. Help nie om vir 'n honger persoon te preek nie, hy sal nie luister nie. Dan is daar nog een punt, terwijl ons ander help, moet ons eerst op onszelf let. Die duivel is baie slinks. Ons moet ook eerst diep drink by die fontein van lewe, want jy kan nie gee wat jy nie het nie. Lees vir ons Matteus 5 vers 13. Julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie. Julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maat-emmer nie, maar op die staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Hier sit Jesus hier teen die berggang op 'n gelyk plek en hy kyk oor die see van Galilea en hy is besig met die bergrede. En hier in vers 13 en 14 en 15, drie kort verse, sê hy soveel, so baie. Hy sê julle moet so sout wees. Nou wanneer jy pap moet eet sonder sout of iets moet eet en daar nie sout by is nie, dan smaak het maar baie laf. En ons moet daar die geur aan die evangelie gee, so sout geur daaraan gee. En hy het nou net die saligsprekinge genoem. En as ons nie daarna luister nie, dan is ons soos nuttelose sout. En daardie tyd het hulle die sout wat vuil geword het, op die paadjies gegooi. En soos die woord sê, dan word dit onder die voete vertrap. En die tweede punt hier is, Christus is die lig. En dan moet ons in sy voetspore volg en ook 'n liggie vir Christus wees. En toe ek 'n fotootjie gekry hier, die derde foto, kan jy sien, hier is 'n soutpot, julle is die sout van die aarde, en 'n kersie daar langs aan. Ons is ook die lig wat sy lig weerkaats, nie ons eie lig nie. Dis ons voorreg om Jesus die lig te weerkaats. Soos Jesus ons omhul met sy liefde, met sy arms van liefde om ons sit, kan ons weer lig wees vir die geringstes in sy koninkryk. Die evangelie moet nooit laf wees nie, maar smaakvol gegeur deur die sout van die woord van God. Nou reg aan die begin van die bergrede, wat uit drie hoofstukke bestaan, lê Jesus die fondament van sy koninkryk. Dit is vir hulle wat geval het in sonde. Of meer spesifiek in die konteks van ons Bybelstudie, dis vir die armes en vir die treurendes, vir die nederiges, vir die barmhartiges, vir hulle wat honger en dors na sy woord. Dit is die fondament van sy koninkryk. 'N koninkryk van reg, genade en derdens vrede. Koninkryk met waar hy gewillige diens aanvaar, nie wat jy moet doen onder dwang nie. Die gewone mens het dit maar baie swaar gehad in Jesus se tyd met al die belastings wat daar gehef was. Ek het eendag bietjie aandag daaraan gegee en ek het besef dat ons belastingstelsel ons maar baie lig daarvan laat afkom. Hulle het swaar gelewe, die gewone mens. En hulle was uitgebuit orals en onderdruk deur die Romeine. Jesus bied vir ons 'n ander opsie aan. En nou sal jy die woorde beter verstaan. Ons moenie kwaad vir kwaad verruil nie. Of selfs weier om saam te loop
wanneer ons gedwing word of dan geslaan word nie. Die Romeine wat 'n las gedra, dink aan die soldate, het jou geroep en gesê kom dra my las. En as jy geweier het, dan word jy geslaan. En baie van hulle is geslaan. Wat sê Jesus? Rebecca, lees vir ons sy antwoord in Matteus 5 en vers 39. Maar ek sê vir julle, dat julle 'n slegte mens nie moet weerstaan nie, maar as iemand jou op jou regterwang slaan, draai ook die ander een na hom toe. En hy wat met jou na die gereg wil gaan en jou onderkleed wil neem, laat hom ook die bokkleed kry. En elkeen wat van jou 1 myl afdwing, loop met hom 2 myl saam. Nou hier kom 'n Romeinse soldaat. Hy is onredelik, hy is moeg, hy kyk neer op jou, en hy sê vir jou, kom hier, draai hierdie las. Dit was 'n geweldige belediging vir daai Israeliet, wat God gedien het, wat 'n kind van die Here was, wat nie die lelike woorde sê en geswets het soos hierdie soldaat nie. So dit was 'n verskriklike vernedering om nou gehoorsaam te wees. Nou het jy 'n keuse. Jy kan hom teestaan en dan slaan hy vir jou. En net nou, dan besef jy, as jy nie dra nie, gaan hy jou doodslaan. Nou loop die bloed. Nou is daar al baie harde woorde verwissel hier. En jy moet toch die las dra. Die ander moontlikheid, en dit is wat Jesus hier sê, hy sê, glimlag vir hierdie onredelike, slegte mens, soldaat, vat daai las, tel het op, en dra dit vir hom 2 keer so ver wat hy gevra het. Nou, jy sal sê, dit is nog 'n erger vernedering, maar wat is die uitkomste daarvan? Daardie man sien dan, dat jy 'n volgeling van Jesus is. Daardie man besef dan, dat hy verkeerd is. Jy onderstreep as het ware sy sonde, of in ons taal, jy gooi vurige kole op sy hoof. So ons het 'n keuse, of ons wil maak wat Jesus gesê het, of nie. En as ons Jesus se woorde volg, al is het hoe moeilik, dan baat beide partye. Die soldaat kry sy vrag gedra, en die Heilige Gees werk ook in sy hart. Tweedens, jy wat dit dra, is dan besig om in Jesus se voetspore te volg, en jy baat ook daarby. En dit het ek in 'n foto saamgevat. Ek het hierdie geneem daar op 'n pragtige alwyn foto verlede jaar. En hierdie spesifieke alwyn, dis die Rupestris alwyn, hy blom nou hierdie week wat kom, sal die blomme begin oopgaan. En as jy daar kyk, sien jy daar 'n bytjie wat in die lig is. Ek het hom daar met die kamera gevries. En hy kom nader na daai alwyn blommetjie toe. Die by kry die nektar by die blom. En die blom word bestuif. So al twee baat by hierdie verhouding. Niemand het nog ooit hieraan gedink nie. Toe Jesus sê, loop 2 myl saam met hom fronsend aangekyk. Sê die slegte soldaat. En Jesus sê, as hy op die 1 wang slaan, draai die ander 1. Jy behou jou waardigheid as jy die ander wang slaan. Terwyl as jy hom begin teestaan, dan gaan het nie so goed met jou nie. Reg, wat sê Matteus 5 vers 44? Maar ek sê vir julle, julle moet jul vyande lief hê, seën die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat vir julle haat, en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is. Want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Toe Jesus hierdie woorde sê, ek mense kan na die videoklip kyk, toe van daardie mense, daai fariseërs reg op gesit, toe het hy hulle aandag. Jou vyand lief hê, is malligheid. En dan om goed te doen aan die wat jou haat, bid, en sovoorts. Hulle kon het nie begryp nie.
En toe sê hy, die son kom op oor net die goeie mense. Waar val die reën? Val op almal se lande. En so was sy woorde vars, vol betekenis, dat het nuwe paadjies in hulle brein oopgemaak. En hier vat Jesus die hele wet en die profete saam, hier in vers 4 en 45, in hierdie paar sinnetjies, met die goue reël. Jy moet doen aan ander, soos jy wil hê, hulle aan jou moet doen. Prachtig! Matteus 5 vers 48. Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. En ek dink nou kan ons hierdie tekst vers 48 beter verstaan. Nie soos die wêreld om te reageer teenoor die slegte mens nie, maar om volmaak te wees, soos julle hemelse Vader in liefde, dan uitreik na daai persoon toe, sodat albei daarby kan baat. Wat gebeur in Lukas 10 vers 25? En daar het 'n sekere wetgeleerde opgestaan, wat hom versoek het deur te sê, Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En hy antwoord hom, Wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy? En hy antwoord en sê, Jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Dit was daar 'n pragtige antwoord. En u kan die atmosfeer aanvoel as ons na die vyfde foto kyk hier. Jy sien daar staan die wetgeleerde. Hy staan met sy toga daar aan en sy klere wat hom identifiseer as een van die leiers in Israel. En agter hom staan daar nog van hulle. En Jesus staan daar in die gewone kleed van die gewone mense. En die wetgeleerde vra hom hierdie vraag. En hy sê, jy moet totaal jou lewe aan God oorgee en jou naaste lief hê soos jouself. Dit was bitter moeilik seker. En toe kom Jesus en hy verduidelik wie jou naaste is. En Rebecca, jy kan vir ons lees hier van Lukas 10 en vers 33. Maar 'n sekere Samaritaan was wat op reis was, het op hom afgekom. Nou, wacht so bykie. Ons het nou nie alles gelees nie. Hierdie man was op pad van seker Jerusalem na Jericho of van Jericho na Jerusalem toe en terwyl hy op hierdie gevaarlike pad was, hier tussen die heuwels deur, het daar bendes gesit en hulle daar op mense wat daar verbyloop afgespring en hulle uitmekaar geslaan en dit wat hulle kon roof geroof. As daar 'n groepie van 3 of 4 was, dan was dit veiliger. 2 was al baie veiliger as 1, maar as 1 man daar was, en as 2 rowers, dan kon hulle hom beet kry en steel. En so was 'n sekere Samaritaan op reis, en hier kom hy op 'n man af, wat so geslaan is en half dood laat lê is. En wat sê dit? Toe hy op hom afkom, hoe het hy gevoel? Het hy innig jammer gevoel. Hy het nie net jammer gevoel nie, sy hart het uitgegaan na hierdie persoon. Hy het hom in daai persoon se skoene gestel. Vers 34. En na hom gegaan, sy wonde verbind en olie en wyn daarop gegooi. Hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp en hom na 'n herberg geneem en vir hom gesorg. Nou was hy die eerste persoon wat by hierdie man verbygeloop het? Nee. Of daar op hom afgekom het? Nee, daar was 'n priester. Daai priester het die rowers geweet, dra nie geld met hom saam nie, en hulle fiet ook, hy het ook nie geld met hom saam gebring. En daarom was dit nutteloos. Maar hierdie man was seker op pad Jerusalem toe, om daar 'n offer te gaan gee vir die Here, en hy moes geld saam dra. En het sê, iemand het vir hom gesorg. En hierdie iemand, is besig om Christus se woorde prakties uit te lewe in hierdie gelykenis. Vers 35. En toe hy die volgende môre weggaan,
haal hy 2 pennings uit. Nou, vandag kan ons sê maar R200. En gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom, en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal, as ek terugkom. Nou, daai woorde, as ek terugkom, het my laat dink. Wanneer ons hierdie gelykenis so lees, dat Jesus het ons opgetel. Ons was die man wat beroof is van ons lewe, ons onskuld, deur Satan beroof, en ons is geslaan, en daar lê ons op die pad van sonde. En Jesus het na hierdie aarde toe gekom, hy het nie by ons verby geloop nie, hy het ons opgetel, en uit ons wonde het hy sag gemaak met olie, en hy het ons as het ware na herberg toe gedra, en daar ons versorg. Uit sy woord word ons versorg. En dan sê hy, ek, as ek terugkom, en wanneer Jesus eendag terugkom, sal die prys wat hy betaal het op Golgotha genoeg en voldoende wees, dat ons na die ewige tuiste toe kan gaan. En hy antwoord, wat sê antwoord Jesus? Vers 36. Wie dan van hierdie drie dink jy was die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Met ander woorde, die Leviet, die priester en die Samaritaan. Nou onthou, die priester en Leviet het ambte gehad. Die Samaritaan was 'n heiden gewees. En nou vra Jesus, wie van hierdie drie? Vers 37. En hy antwoord, hy wat barmhartigheid aan hom bewys het. Nou dis die wetgeleerde. Hy kon nie anders nie. Hy sê die naaste was die een wat barmhart. Hy wou nie eens die woord Samaritaan sê nie. Toe sê Jesus vir hom, gaan en doen jy net so. Jog, daai woorde het sy hart seker hard getref. Hy sê, gaan jy, tel daai man wat geslaan is op, bewys liefde aan hom. Dit wou hulle nie doen nie. En hier het Jesus daardie hartsnare van hulle aangeraak, het die probleem aangespreek, die kern van die hartheid en die selfsug van hulle hart, van my hart vandag. Die Jode het die Samaritane totaal en al vermy en hulle met minagting aangekyk. Vir 'n Jood om 'n heiden op dieselfde vlak te beskou, was reeds 'n reuse kopskuif in sy gedagte. En nou sê Jesus, ons moet so aan hulle dink. Kyk maar na Petrus en Paulus se onder ons, hier onder mekaar. Toe Petrus gehuichel het en hy nie saam met hulle wou eet nie. Tweedens, vir 'n leier in hierdie geval was dit 'n wetgeleerde, om hierdie verlaging van sy ego te aanvaar, was nog erger. Maar dit eindig nie hier nie. Nou moet jy nog nie net 'n medebroer help nie, maar 'n Samaritaan. Jy moet hom help. Gaan doen jy net so. En daai woorde praat met my hart vandag. Let op dat het wel 'n Samaritaan is wat help. 'N Samaritaan gaan help, nie die Leviet en die ambtsbekleer nie, die priester nie. 'N Samaritaan gaan help. Met ander woorde, Jesus sê eintlik vir die wetgeleerde, gaan wees jy 'n Samaritaan. Ja, in jou naaste diens, of soos 'n Samaritaan in jou naaste diens. Dit was soos 'n hamerhou tussen die oë, wat Jesus hierdie wetgeleerde geslaan het. Die tek sê niks verder nie. Ek dink daai wetgeleerde het net daar omgedraai, want dit was te veel vir hom.
Ek dink hy het spyt gewees dat hy vir Jesus kom vraat, want hier in die openbaar kom Jesus en hy sê, gaan, doen jy dieselfde. En het sê, maar hy wou homself regverdig, sê vers 29, en toe loop hy maar seker kop onderste bo daar weg. Ek het hier een foto van Ferdinand Hodler ingesit van een skildery wat hy gemaakt het. In hierdie skildery het hy daar die man wat beroof is, probeer uitbeeld en iemand wat daar omgee vir hom, wat sy arm om hom sit, wat nie bang is in hom te raak nie en om te help, met hom te praat. Lees vir ons Matteus 15 van vers 1 af. Toe kom daar skrifgeleerdes en fariseers van Jerusalem na Jesus en sê, waarom oortree u disippels die oorlewering van die ou mense? Want hulle was nie hulle hande as hulle brood eet nie. Dis interessant dat die fariseers en die disippels kom net fout soek. Hulle soek net fout, punt vir punt vir punt. Dra hulle by tot die lofsang, tot die evangelie, of kom hulle net fout soek. En dan vraag ek myself, wanneer ek kerk toe gaan, sien ek net die foute van ander raak? Is dit waarmee ek my gedagtes besig hou? Of is ek besig om hulle wat nie klere het, nie klere te voorsien, ensovoorts, ensovoorts. Die skrifgeleerdes en die fariseerse godsdienst het daarin gelê, dat hulle elke reeltjie regulasie nagekom het. Hulle het gedink hulle was goed gewees, en hulle het hulle vorm godsdienst voorgehou. Hulle het voorgestaan en hard gebid. Hulle het die geld so gehou en laat val in die kus, dat allemaal kon sien hoeveel hulle ingooi. Nou kom Jesus, en hy draai hierdie godsdienst van die fariseers onderste bo. En hulle het beledig gevoel. Hoe moeilik is dit vir ons vandag, om te doen wat Jesus van ons verwag, met al die groepsdruk om ons. Wat sal die mense van my dink, as ek my met hierdie armsalige siel, wat deur sonde verniel is, ek wil nie eens aan hom vat nie. Lukas 16 vers 19. En daar was 'n ryk man, en hy het purper en fyn linne gedra, en elke dag vrolik en weelderig gelewe. En daar was 'n bedelaar met die naam van Lazarus, wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die rykmanse tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. Nou, hier kan ons kyk na 'n foto van 'n tafel wat vir 'n troue of 'n banket gedek was. En ek stel my voor dat die rykman kon met sy bediendes so 'n tafel dek en sy vriende uitnooi. En hy het lekker gelewe, weeldrig gelewe, en hy was goed en deftig aangetrek. En Jesus kom hier, en hy kontrasteer in hierdie gelykenis twee uiterstes. Die persoon wat lekker lewe, wat genoeg geld het, en wat die lewe net geniet. En dan die ander uiterste, die man wat in ellende, het hy opgelet, waar het hy gelê? Hy het by die deur of die poort. Ja. Van wie? Die poort van die ryke. En as jy by die poort van 'n ryke, nie die deur, nie die poort, dan beteken dit jy het in 'n kasteel gebly, waar daar 'n poort was, met groot staal hekke dalk. En daar het die blindes gelê, daar die verlamdes gelê, daar het hulle wat siek was gelê, want hier is mense wat hier in en uit gaan, wat baie geld het, daar kan hulle vir hulle een ou stuiwertjie ingooi in hulle bedelhande. En hierdie twee sterf toe, en hulle neem hulle posisie
in die hemel in. En wat gebeur toe? Toe is hulle posities omgeruil. Dit was een dramatische verskil. Ne? Wat leer ons dan uit hierdie twee gelykenisse? Die barmhartige Samaritaan en hierdie man wat op aarde lekker geleef het en dan in die vlamme moes brand. En die arme man wat nou in die hemel in rykdom sit. Wat wil Jesus hier vir ons thuis bring? Ons lees nêrens dat hierdie leiers en wetgeleerdes of die rykman op oneerlijke wyse hulle posities verdien het of hulle geld verdien het nie. Hulle was heel waarskynlik dit op eerlijke maniere gedoen. Nee, daar skort niks daaraan om 'n leiersposisie te hê of om ryk te wees nie. Nou wat is dan die verskil? Dis die houding wat daai manne ingeneem het teenoor hulle wat behoeftig is. En hierso in ons voorlaaste foto spreek hierdie foto van hierdie twee manne boekdele. As jy na daai gesigte kyk, dan sien jy die beoordeling, die vooroordeel. Ons het dit. Julle is net die skuim van die aarde. Lees vir ons Matteus 25 vers 31. En wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit en voor hom sal al die nasies versamel word en hy sal hulle van mekaar afskei soos die herder die skape van die bokke afskei. En hy sal die skape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê, Kom, julle geseëndes van my vader, beërf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af. Want ek het honger gehad en julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad en julle het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. Ek vra u elke kyker hierdie vraag. Hoe kan ons vandag Jesus vir 'n maaltyd uitnooi? Hoe kan ons vandag vir hom kleding voorsien? Hoe kan ons vir hom in die gevangenis besoek? Hoe kan ons vir hom slaapplek gee? Dis die vraag wat uitkom uit hierdie Bybelstudie. In ons gebedsfoto daar het ek die skoenlappertjies daar gewys wat daarop uit 'n middeldeur gesnyde vruggie sit en hulle suig daai sappies uit. Mag ons ook krag put uit hierdie arme mense deurs op te tree soos Jesus dit van ons verwag. Vader in die hemel, ons dank U vir U woord. Ons dank U vir die wyse wat Jesus sy koninkryk aanbied, want dan is daar hoop vir my, wanneer U omgee vir ons arme sondaars, om ons te herstel, om ons denke te verander, sodat ons met simpatie en omgee teenoor mense om ons sal optree. Ons vra dit uit genade. Amen.